Halleluja, Heere. U is ons alles. Heilige Gees, dank je dat U ons leidt vanoggend. Dank je voor die salving, voor die grootheid van God wat ons ervaar nou, en wat ons beleef, Heere. Dank je dat niet één mens wat die ingestap het vandaag, niet één ziel op diezelfde vlak zal uitlopen, maar geseend aangeraak en een verandering kom in die leven. Wat Jezus, U, elkeen aanraak, en elkeen vandaag wat hier gaan uitloop, gaan ervaar, Heere, dat U met hulle is. Dat niemand, Heere, wat vandaag hier zit, niet een woord van U af zal ontvangen. Maar elkeen, Heere, woord ontvang naar die mate wat U dit vir hulle wil gee. Levende waters, Heere, dank U, Vader, in Jezus' naam. Amen, amen. En die kerk van God sê, amen. Prijs die Heere, kom eens sit. Prijs die Heere. Halleluja. Halleluja. Ons God is groot en almachtig. Ons dank die Heere vir die goeie reën wat begin val het en ons vertrou die Heere dat die opvolgreëns daar sal wees. Die kinderkies wat uitgaan sonnaskool toe en kleuterskool toe is welkom. Albei kante is baie goeie onderwyseresse. Prijs die Heere. Halleluja. Halleluja. 17e begin ons aandienste en ons begin met de genezingsdienst en ons vertrou die Heere dat die Gees van die Heere krachtig sal beweeg en dat ons in die wil van die Heere sal bly. Maar die wonderwerke, het is tyd vir wonderwerke tot eer van God. Ek is opgewonde daaroor. Een mens kan niet opgewonde wees as jy die Heere dien en as jy die woord van die Heere vat en jy bestudeer dit. Kind van God is so belangrijk. Als je kerk toe kom, dit gaan nie oor een motivering spreek nie. Dit gaan nie daar oor dat jy het ingekom een slecht gevoel en je stap, je voelt beter as je uitloop nie. Dit gaan daar oor dat die Heere woord vir jou gee, jy jou hart oopmaak, as je hier uitstap, dat jij verander. Dat jij begin verander en so in lijn kom met die levende ware God en die woord vat wat die Heere vir jou gegee het en dit jou nou maak. Prijs die Heere. As jy gereed, is jylle reg vir die woord. Amen. Ek is gereed vanoggend. Dank je Heere, want dan nou ek ontvang ook die woord van die Heere af. Dit is vir my ook investering in my siel. Prijs die Heere. Halleluja. God is groot. God is almachtig. Kom ons blaai saam na Johannes 5. Ons blaai saam na Johannes 5. Genesing van die siek man in Bethesda. Halleluja. Die Heere is bezig met ons vandaag. En die Heere investeer in ons siele vandaag. Neem dit. Glo die woord van God en leef dit. Amen. Hierna was daar een feest van die Jode en Jezus het opgegaan naar Jeruzalem. Daar was in Jeruzalem bij die skaapspoort een bad met 5 pilaargange. Wat in Hebreeuws Bethesda genoemd wordt. Daarin het een groot menigte siekes gelee, blindes, luister baie mooi, daarin het een groot menige siekes gelee, met andere woorden baie, siekes het daar gelee, prijs die Heere. Blindes, krepeles en lammes, wat op die roering van die water gewacht het. Sien die prentjie, ons sien hier die bad, en bij hier die bad, hierdie bad is vol water. By hierdie bad lê 'n menigte mense wat siek is. En ons sien dat hulle wag op iets. Waarvoor wag hulle? Want die woord sê op die roering van die water het hulle gewag. Want die engel het op 'n bepaalde tyd die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerste, luister baie mooi, die kern is, die een wat dan eerste ingaan na die roering van die water het gesond geword. Aan wat een siekte hy ook al gelei het. En een sekere man was daar, wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. Toe Jezus hom sien lê, terwijl hy geweet het, dat hy een lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word? Met andere woorde, Jezus het gesien, maar Jezus het geweet. Hier staan, hy het dit geweet. Hy het geweet, hy is siek, maar hy vraag nog altyd vir hom, wil jy gesond word? En die sieke antwoord om, Heere, ek het niemand om my in die bad te sit, as die water geroer word nie, en onderwijl ek kom, gaan een ander een
voor my in. En Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed en loop. Halleluja. Baie van julle, as het nie elkeen van julle is nie, sê baie keer, Here, praat net met my. Here, kom net bietjie af, kom praat net met my. Here, kom help my in my situasie, help my in my omstandighede. Here, kyk na my boerdery, kyk na my lewe. Here, kom net 'n bietjie, kom sit hier by my en praat net met my. Baie roep baie keer uit en sê, Here, kyk hoe gaan dit met my, as iemand net hier was, as iemand net hier is. Halleluja. Is daar van julle wat sê, wat dit uitroep? Willem, is daar van julle? Wat partyke sê, Here, as u net wil kom, wil u nie net kom na my toe nie. Maar die antwoord hierop is, wil ek vir jou vandag sê, die Here sê vir jou, hy gaan nie kom nie. Maar hy sê, gaan op, hy gaan nie afkom nie. Gaan op, kom na hom toe. Die antwoord is, kom na hom toe. Ons vra baie keer, Here, kyk na my omstandighede, na my situasie, Here, dit gaan nie goed met my nie, ek het nie so nodig, Here, ek is bekommerd. En ons roep voor die Here uit, en dan kry jy nie antwoorde nie, want ons wil teen die reël van God werk. Dis Ikabod. Maar kind van God, luister mooi, die Here sê vir jou, kom na my toe, is hy nie die een wat lewende water vir jou gee nie? Is dit nie hy wat oorvloed gee as jy na hom toe kom nie? Luister, hoe lyk die traditie? Baie lê om die bad. Baie is om hierdie bad en lê fisies om hierdie bad en is siek al oor jare. Hierdie spesifieke man is 38 jaar wat hy siek is. Vir 38 jaar hoop hy, iemand wil hom net help om in die bad te klim. Maar hier is 'n kompetisie. Hier is 'n groot kompetisie by die bad van Bethesda, want dit gaan oor wie's eerste in die bad. Met ander woorde, ek gaan jou nie help nie, ek wil gesond word. En ander kom nie en ryk uit en help hierdie man om eers in die bad te kom nie. Want hy kan dalk kruip, hy dalk sy bes al probeer in 38 jaar en hy wag op die engel van God een keer 'n roering te maak sodat die een wat eers inkom gesond kan word. En Jesus Christus kom in en die woord van God kom in groot vervulling weer eens vir my en jou. Luister mooi wat gebeur hier. As ons baie mooi kyk na die prentjie, na dit wat gebeur het, het hierdie man moes seker laaste gelê het, laaste gewees het, want hy kon nie vinnig genoeg beweeg nie. Almal het te vinnig beweeg. Die blindes kon beweeg, die dowes kon beweeg, die wat ander siekte gehad het, 'n ander probleem, het vinniger as hy beweeg en nooit kan hy dit maak nie. En Jesus gaan staan stil by die man wat laaste is. Want die man wat eerste is, het 'n uitroep en hy kan homself help. Maar die man wat laaste is, het 'n geweldige uitroep vir God, maar hy kan hom nie self help nie. En die Here gaan staan by hom stil. By die man wat nie kan kompeteer om gesond gemaak te word nie. By die man wat nie teen 'n tempo kan beweeg nie. En die Here gaan staan stil by hom. En Jesus sê vir hom, maar Jesus weet, hy weet alles. Hy weet hierdie man is 38 jaar, is hy al siek. 38 jaar roep hy al uit. 38 jaar wil hy net tradisioneel by die bad uitkom. Hy sit in 'n tradisie waar hy nog moet kruip en as hy net daar eerste kan uitkom, as hy hierdie kompetisie kan wen dat hy eerste binne in die bad is, sal hy genees en dis sy geloof. Maar Jesus het nie na die eerste man toe gegaan nie. Hy het na die laaste een toe gegaan. Die een wat 38 jaar aan hierdie kompetisie al deelneem. En Jesus vra vir hom, wil jy gesond word? Ja, Here. Ja, Here, maar ek kan nie by die bad uitkom nie. Die tradisie in my en jou lewe, ek kan nie dit doen nie. Ek het nog nie die vermoëns om by die bad uit te kom vir die lewe nie. Ek het nie die vermoë om te presteer nie. Ek het nie vermoë om dit te kan doen nie. Maar Jesus het nie vir hom gevra het jy die vermoë nie. Jesus het vir hom gevra, wil jy gesond word? En hy het gesê, ja, Here. En Jesus sê vir hom net hierdie woorde, staan op, vat jou goed en loop. Autoriteit. Staan op, vat jou goed en loop. En die man kon opstaan, en hy kon loop, en hy was gesond. Sonder 'n engel wat die bad eers moes roer. Kind van God, baie keer in ons lewe sê jy, maar ek het niks, ek kan nie. Ek het nie vermoëns nie, ek het net mooi niks. Ek het nie medies om geopereer te word nie. Ek het nie, die dokter sê, ek kan vir jou niks doen nie.
dis voorbij. Die bankbestuurder sê vir ons kan niks meer doen nie. Die plaas lyk, daar is niks nie. Ons kan nie meer nie. My omstandighede lyk na niks. Ek kan nie. Jy is reg, jy kan nie. Maar weet jy, feite word override deur geloof. Geloof. Kom ons kyk net vinnig weer, wat leer die woord van God ons? Dis 'n feit, die Israeliete kan nie deur 'n see, wat 16 kilometer breed is, 1.2 kilometer diep is, waar die massa wat stroom 800 meter breed is, kan nie deur 'n see trek nie, hulle sal allemaal verdrink. Dis 'n feit. Maar die geloof is, God sal vir ons die pad maak. Beweeg na die see toe, beweeg na die probleem toe. Want voor is 'n probleem, agter kom 'n probleem aan. En die Here sal al twee oplos. Al gebruik jy die voorsteen om die agtersteen op te los, maar God sal my nie in die steek laat nie. Dis geloof. Geloof. Stap jy die pad, al lyk dit vir jou onmoontlik. Al sê mense vir jou, man, die feit is, dit kan nie werk nie. By God werk dit die oomblik wat jy glo. Maar geloof kom nie uit die verstand uit nie, dit kom uit die hart uit. Ek begin lewe dit, ek begin glo dit, ek begin te beweeg. Kind van God, ek begin sien dat die onmoontlike vir my moontlik word, want ek vertrou die Here daan. Ek wag nie dat God eers moet afkom nie, want hy gaan nie. Ek begin beweeg, want Jesus het klaar die prys betaal, die Heilige Gees is in my, so hy het al gekom. Sy Gees is in my, die Here God is met my. As die tempel skoon en oop is, 1 Korintiërs 6 vanaf vers 19, die tempel van God, dan woon die gees van God in my, hy voed my, hy help my, hy geef my guns, hy maak die pad vir my oop, en dan kom die autoriteit, wat wil jy hee? As die gees praat met jou, Here, ek wil gesond word, en dan sê die gees van God vir jou, staan op en word gesond, staan op, vat jou goed en loop, dan gee die Here vir jou die planne, wat hy vir jou sê in jou slaap, geen moeitevolle arbeid, hy besoek jou, en hy is met jou, kind van God, ons moet die woord van God nie net verstaan nie, ons moet dit lewe, hierdie woord is om te lewe, dit moet my dagelikse taal word, wanneer dit op my moeilikste lyk, moet ek die meeste joy hê. Hoekom, want hier gaan 'n wonderwerk kom, wanneer dit lyk of dit hier gaan reën nie, prys die Here, hier gaan 'n oes wees, wanneer dit lyk of my saak op sy slegste lyk, prys die Here, ek is vol verwagting vir 'n wonderwerk, wanneer ek siek is, staan ek in die autoriteit, want Jesus sê die koninkryk het gekom, met ander woorde, ek moet die koninkryk begin uitlewe, of jy is in slavernij, of jy leef die koninkryk uit, met die gees van God in jou, en jy joy in jou, al is het hoe moeilik daar buiten, al voel die hitte, dit verdruk jou, en verdring jou, al voel die lewe, alles druk jou mekaar, maak die saak nie, ek het joy, want ek het God in my, ek lewe die woord uit, ek glo dit nie net nie, maar ek lewe dit, en dan kom die Here, en hy raak jou aan, op 'n tydperk wat jy gedink het, dit gaan nie gebeur nie, dan draai jy gety, maar as jy nie glo nie, en as jy murmureer, en as jy heeltyd kla, is dit wat jy glo, het is dit wat jy spreek, en is dit wat oor jou lewe kom, dan lewe ons 'n armoedige ashoop Christenskap, en dit is nie wat evangelie beteken nie, die evangelie beteken, daar is verlossing, verlossing, Jesus is in ons lewe, ons praat, ons doen en late, moet joy raak, ons moet gelukkig in die Here wees, want dit is hoe 'n Christen lyk, 'n Christen vrees nie, 'n Christen raak nie bang nie, die oomblik wat jy voel, jy raak bang en vrees, bestraf jy dit in die naam van Jesus Christus, want sy liefde moet in jou kom woon, sy oorvloed moet in jou kom woon, amen, prys die Here, baie keer sê jy, daar is niks, wie van julle het al die terme gebruik, ek kan nie meer nie, daar is niks, dis niks, ek kan nie, Elia kom by die koning en hy sien die koning en hy sê vir hom, koning, en nou nie, kom ons kyk eens na die karakter van Elia, vir 3 jaar reën het nie, Jakkoen is droog te dan, dis droog, in Israel is het 3 jaar nie reën nie, dis dor, dit is droog, die water, die fonteine, alles droog op, daar is nie 'n toekoms nie, dis dor, dis droog, dis warm, en die winter is dalk ekstra koud, maar daar is niks, en Elia, vlug vir 3 jaar rond, nadat hy gebid het, het moenie reën nie, die woord van God sê nie, hy het hom gaan afsonder op 'n spesifieke plek nie, hy moes vlug, want daar was 'n koning wat hom heeltyd wil vervolg, heeltyd wil doodmaak, en dan kom 'n tyd, wat hy na hierdie koning toe moet gaan, en die koning moet sê,
Ek hoor die donder weer. Ek hoor die weerkommel, sê die woord van God. Leer ons dit, nog voordat hy gebid het, spreek hy dit. En dit kom in lyn. Ek hoor dit, en hy sê vir die koning, gaan eet, maak jou klaar, kry jou voeding reg, kry alles klaar wat jy wil kry, hier kom groot reën aan, en hy stap in sy diensknegt op, en hy gaan bid. Kind van God, en hy druk sy kop tussen sy bene in, en hy roep tot God uit, en hy bid, en hy roep uit vir reën. En nadat hy tyd gebid het, sê vir sy diensknegt, hy sê, gaan op, gaan kyk gauw, kyk of daar 'n wolkie is, en hy het opgegaan, en wat sien hy? Niks. Daar is niks. Hoe voel een man as jy een keer gebid het, en daar is niks? Ek het niks, nou is daar ook nog niks. Daar is niks. Hy kom terug en hy moet sê, daar is niks. Elia, jy het gebid. Jy het vir die koning net nou vertel, hy kom donder weer, maar daar is niks. Nou, hoe kom die twee by mekaar? Jy sê, daar gaan reën kom, maar Elia druk sy kop weer tussen sy bene, en hy bid weer. En na tyd sê hy vir die diensknegt, gaan kyk weer, oor die see, sien jy wolkie, en hierdie diensknegt hardloop weer, en hy kom tot daar bo, en hy kyk en hy sien niks. Ek dink hy het stadiger begin terug hardloop. En hy kom weer by Elia en hy sê, Elia, terwyl hy die man kry met sy kop tussen sy bene, Elia, daar is niks. En Elia bid weer, 'n derde keer, en hy stuur hom weer 'n vierde keer, hy stuur hom 'n vyfde keer, hy stuur hom 'n sesde keer, ek dink die man was moeg gewees op die einde, en hy teruggekom weer na Elia toe, en hy dink by homself, hy praat al hoe sagter al, Elia, daar is niks, ek en jy sê baie keer, daar is niks, daar is nie 'n toekoms nie, as jy 'n toekoms in ons land hier, daar is niks, daar is nie hoop nie, daar is niks, die reën is laat, Die reën is te min, daar is niks. Sesde keer wat hy terugkom, hy moet sê, Elia, daar is niks. Elia bid weer en hy stuur hom weer uit. Halleluja. Hy stuur hom weer uit. En hierdie man, ek dink hy het bietjie stadiger gehardloop, want hy dink by homself, ek moet terugkom en weer sê, daar is niks. Woord sê dit nie. En hy klim op en hy kyk uit. En hy sien daar is 'n klein wolkie. Maar vir ons hierdie diensknegt, is dit eintlik niks. Dit bly nog niks. En hy kom terug, kind van God. En ek dink hy het stadiger gekom en hy dink, Elia gaan vir hom nog baie stuur vandag. Elia, daar is niks. Daar is 'n klein wolkie so groot soos 'n man se hand. Elia sê, prys God. Hier kom een storm, amper sê ek die ander woord, een groot storm, hy sê hardloop, hy sê, gaan sê vir die koning, hier kom groot reën, jy moet ry, en Elia trek sy rok op en hy hardloop, en hy is voor die koning ander kant, hy moes hardloop, want hy 3 jaar gehardloop, hy is hyperfit, hy is lekker fit, hy kan beweeg, en hy ken die terrein, want hy het geweet waar om weg te kruip, hy kon hardloop, hy los sy diensknegt agter, en hy gaan, want hier kom groot reën, hier gaan 'n storm uitbreek. Wat leer is hier uit? Daar is niks, maar by God is alles moontlik. Die oomblik as jy gebid het, en jy het nog nie deurgebreek nie, dat jy nog nie genoeg gebid nie. Die oomblik as jy nog nie Willem, dat die diamant sien wat jy moet gaan delf nie, in die gees nie, dat jy nog nie deurgebid nie. Die oomblik as jy nog nie 'n mooi groen land sien, waar jy gesaai het en goeie pryse nie, het jy nog nie deurgebid nie. Want ons Christenskap het 'n gemaklike sone geraak, want voor die TV sit, en ek kyk God TV, en ek kyk DSTV, en die lewe is vir my gemaklik en lekker. Pleks van ek kom op my knie, en ek roep by God uit, en ek sê, Here, en ek bid oor my saak, al kos dit my die 7e keer wat ek moet gaan kyk, dis daar. Wanneer daar 'n klein tekentjie is, het God het reeds in die geesteswêreld groot gemaak. Dit moet nog net manifesteer. Maar ek moet dit glo. Ek moet God glo met alles in my. Weet julle, kind van God, dit het tyd geword dat Christene opstaan tot die tyd, daar buite, dat ons begin lewe, wanneer mense negatief praat, dan sê, maar dis nie wat in my woord staan nie. My Here sê, hy sal voorsien.
Hij zal ten alle tijden voorzien. Ik glo dit, want ik het gebid voor dit. Ik heb die teken gekry. Ik heb die woord ontvang. Die Heere gee dit voor mij. Joy, oorwinning. Maar wanneer ons deel gaan raak van hierdie omstandighede en ons vereenselwig is met die wereld, kind van God, dan is ek ver van die Heere af. Dit help nie, ek sit in die traditionele gebed, traditionele geloof, en ek lees die Bybel traditioneel nie, en ek dink, ek is Heilige Gees gelei, terwyl ek dit nie lewe nie. Want hierdie woord moet jy lewe. Luister hoe leef jy om. As jy Psalm 23 lees, kind van God, vandag is jy dalk traditioneel, jy verstaan dit. Jy verstaan dit net volgens die woord en die letter, maar dan kom daar een dag, wat jy in diepte begin verstaan, want jy sien maar die Heere praat met jou, want hy sê die woord het vlees geword, dis Jesus Christus. Hy praat deur die Gees met my. Dit wat hier staan, moet manifesteer in my leven, dit moet gebeur, dis my joy, dis wat ek weet gaan gebeur, die Heere beantwoord my. Dis nie meer een kwestie van, dit staan in die woord nie, dis in my. Dit het deel van my geword, dit het deel van my vlees, gees en siel geword. Ek glo dit, ek lewe dit, as daar staan, hy lei my na groen weivelde toe, maar ek ervaar my lewe doorlewe, moet ek opstaan tot die tyd, en ek moet begin lewe spreek, en ek moet lewe in die richting wat ek glo, in die joy van die Heere, en weet, God sal het vir my gee. Dit sal so wees, dis binne sy wil. Dan moet ek gehoorsaam wees in die Heere, ek moet die woord van God uitlewe, as ek een verlies het in my lewe, moet ek gaan ek na die verlies uitkanseleer, met die woord van God, een lewe begin spreek, oor my grondgebied, en God vertrou vir die beste. Want dis die God wat ek hier dien. Ek hier dien een God wat beweeg, oomlik vir oomlik, dag vir dag, vir hulle wat glo, vir sy kinders wat glo, want die Gees van die Heere is teenwoordig. Jesus het klaar die prijs betaal. Hoekom moet ons nog sit en klaar in armoede en hoekom moet ons baie keer negatief praat, negatief wees? Nee, kind van God, klim uit die gat van depressie uit, kom in die lig van die Heere en lewe. Lewe hierdie lewe voluit van dag tot dag, van oomlik tot oomlik en bemoedig mekaar in Jesus Christus. Kind van God, dan sien ek, soos wat geloof feite override, geloof override feite, met ander woorde, al sê julle, daar is nie hoop nie, dan het ek joy, want hier staan in die woord van God, nêrens, dat daar nie van hoop is nie. Daar is nie een skrif wat van jy sê, as ek binnen die wil van Vader wandel, en ek is gehoorsaam, is daar nie hoop nie. Daar is hoop, en dit bring joy in jou. Dit maak, wanneer ek my Bybel in die aande vat en oopmaak en lees, of in die oggende vroeg, het ek soveel joy in my, want ek sien die beloftes van die Here. Ek sien een Elia, wat toe dit op sy swaarste gegaan het, as ek kyk na sy karakter, om vir 3 jaar nie water te hê nie, sê van hy het baie min gebad, sê van hy het baie min water gehad om te drink, hy het miskien so een klankie in hom gehad, want hy het in die veld gelewe, maar hy het joy in hom gehad, want hy het geweet, ek bid een saak deur, en my God sal het voorsien. Hy gaan na 'n vrou toe, wat nog minder as hy het, en hy vra vir haar, maak vir my kos, as hy sê, maak het niks, daar is niks. Maar by God is al oorvloed gemaakt vir my, en God het oorvloed in haar gegee. Maar lewe jy dit, glo jy dit, as het een brein, as het een kopsaak is, dit dood, as het een hartsaak is, dan is het diepte, dan weet jy wat jy bid, wat jy vra, so sal dit vir jou wees tot eer van God. Want ek glo die woord van die Heere, ek kan nie ander evangelie vir jou gee as die woord evangelie wat beteken, verlossing nie. Verlossing vir jou saak, vir jou omstandighede, verlossing in Jesus Christus wat ek glo en vertrou, verlossing in die lewe om in die koninkryk te leef en te kan sê, ek het die autoriteit van die Heere af ontvang, al is ek laaste, raak hy my eerste aan. Prys die Heere. Al is ek laaste in die lewe, al ervaar ek in hierdie lewe, ek het hierdie voorspoed te sien, ek is nie daarvoor nie, het hy gekom, juist vir hulle wat nie kan nie, wat sê, ek kan nie meer nie, prys die Heere. Kind van God, dinge verander in jou lewe, as jy God in alles eerste stel en dien. As jy God uitlewe in alles, luister mooi, en dit is wat ons hier geleer het, wanneer die Heere ontmoeting met jou het, wanneer hy stap en hy sien die vrou by die put, wat hy ontmoet, het hy afspraak met haar,
so 'n spesiale afspraak dat hy vooraf sy disippels reeds weggestuur het om kos te gaan kry. En hy moeg is, die meester moeg. Ontmoet hy 'n vrou by die put. Hierdie vrou was laaste, want sy was afgeskryf deur almal. Sy is 'n sondaar. Daar is nie hoop vir haar nie. Sy weet nie eens waarom te aanbid nie. Moet ons in Jerusalem aanbid of bo in die berg? Waar moet ons by die Here uitkom? Waar moet ons voor God kniel? En Jesus gee vir haar die water wat ek en jy vandag het. Die water, die woord van God. En hierdie water het lewe in my jou geraak. Heilige Gees wat ons laat groei. Hierdie water is iets besonders. Want as jy van dit het, raak jy nooit weer dors nie. Jy het 'n hinker na die woord van God om daardie brood te neem te eet, om meer van die Here te kry. Jy het 'n hinker na wonderwerke. Jy het net elke dag hinker om te sien hoe die hand van God vandag in beweeg en jy kan getuig en jy kan rejoice in die Here, dat jy kan opstaan en kan sê, ek sien die Here beweeg vir my. Al is daar niks. Uit niks uit het God iets gemaak. Al is daar nie 'n brug en 'n boot by die see nie, sal God 'n pad deur die see maak. Al is daar nie uitkomste nie, maar dan moet ek reeds die uitkomste sien in die gees. Ek moet reeds, nog voor ek gaan bid het, moet ek ervaar hoe God my gaan beantwoord. Ek weet dit gaan kom. Ek weet hier is 'n draai en dan gaan bid ek hierdie saak deur tot ek deur gebid het kind van God. Nie net een keer gebid het nie, 'n tweede keer dalk. Soms kos dit 'n derde keer. Soms 'n vierde keer, dan dink ons aan die vrou in Lukas 18, wat oor en oor moes gegaan het na die onregverdige regter toe, dan sê die Here, hoeveel te meer sal hy nie antwoord nie? Hoeveel te meer klop ons nie aan sy deur en sê, Here, Here, daar's niks. Here, daar's nie uitkomste nie. Here, daar's niks. En hoe Vader uit niks uit 'n oorvloed seën gee. Hoe Vader seën keer op keer. Dis die God wat ons dien. Dis die God wat my opgewonde maak. Dis die Here wat ek kan verkondig, maar ook kan lewe. Dis die Here van wie ek kan getuig, wat hierdie dorp in die omgewing so nodig het. Want jy kan by baie huise vandag verby ry, en dan kry jy baie mense, en daar is niks. Maar aan die einde is ook niks. Maar wanneer iemand by Jesus uitgekom het, waar as vanoggend vir sy voete is, kan hy sê, Here, daar is niks, maar die uiteinde is oorvloed. 'N seën, sê die woord van God, ingedruk, opgestop, tot oorlopends te vol. Dis wat die woord van God sê. Maar glo jy dit? Glo jy dit? Weet jy wat is ons probleem baie keer? Die Here gee die koninkryk vir ons. Hy sê, die koninkryk is in julle. Maar baie keer leef ons nie in die koninkryk nie, ons lewe is 'n slawe. Baie keer bedink ons die lewe swart en donker. Bedink ons osself in 'n verlorenheid in. Bedink ons verkeerd. En kom ons hier by die lewenstaal van die woord van God uit, wat sê, spreek lewe, en bid, en vra wat jy wil hê van die Here af, en hy sal het vir jou gee. Johannes 15 van vers 7 en 8. Matteus 7, 7. Dan dink ek net aan, kind van God, God het nog altyd verhoor. God verhoor. Maar ek en jy moet by die punt kom wat te sê, ek het niks. Ek kan niks doen nie. Maar God sal voorsien. Die Here God sal voorsien in jou lewe. Maar dan moet jy glo en jy moet hierdie pad stap. Moenie kla nie, moenie mou nie, moenie opgee nie. Staan in die autoriteit van die Here, in die joy van die Here en kyk hoe God jou lewe verander. Dit het tyd geword dat die wêreld jou geloof kan sien. Dit het tyd geword dat die wêreld kan sien wie aanbid jy. Volhard in Jesus Christus, dat sy woorde in jou woon. En as sy woorde in jou is, sal dit waar word. Jy sal vra wat jy wil en jy sal dit ontvang. Prys God. Halleluja. Ek sluit af. Dis mense vandag, jy het volgend gekom en jy vra, Here, is dit my einde? Het die pad van die dood geloop? Dat ek vir jou vandag sê, as jy dit glo, is dit so. Maar as jy vandag gaan glo, dis jou begin. Die Here gaan uit niks uit iets in jou lewe doen. En jy glo, vertrou die Here vandag, gaan dit vir jou so wees. Prys die Here. Ek ervaar ook, hier sit iemand wat 'n sakebesluit hierdie week moet maak. Die Here sal jou vooruit gaan. Dit sal vir jou so wees. Maar vertrou God,
Vertrou hom, dat hy die beste vir jou sal gee in hierdie saak. Prys die Here. Wil vra dat ons manne, Elizabeth kan vir ons speel, dat die manne uitkom, en hulle gesinne weer bedien. En dan wil ek vra dat die diakens ouderlinge kyk na die dames wat alleen is, en dat jy vir hulle ook in liefde van die liggaam sal kom bedien. Ons dankie Vader God, vir die woord wat hy vir ons het, Here. Ons dankie Here, dat hy ons opnuut vandag weer aangeraak het. Ons dankie Here, dat hy koninkryk gekom het. Ons dankie Here, dat ons nie op gevoel gaan nie. Want Here, as dit net gaan om beter te voel, dan beteken dit niks, Here. Maar as dit gaan oor, ek het die ervaring binnen my ervaar. Ek het die woord binnen my ervaar. En ek gaan hierdie woord uitlewe, sal hierdie woord van my waar word. Daarom bid ek nou Here, dat die woord van God vir elkeen vandag brood sal word, wat ons hierdie nagmaal gebruik. Hulle siele sal voed. Wanneer is vandag hierdie wijn drink, Here, dat die Heilige Gees in ons sal kom woon. En ons dank u vandag vir u liefde, vir die genade en die vrede, en dat u ons aanraak, en dat u die manne vandag sal aanraak en hulle gesinne bedien. Ons dank u vir 'n wonderwerk in elkeen se lewe. Draai in die gety, seën van God, vrede van die Here. Dankie Here. Amen, amen en amen. Vader, ons kom in Jesus naam, en ons neem nou die broodjie, Here. Hierdie broodjie wat u gesê het, wanneer julle dit gebruik, dink aan my. Gebruik het so dikwels as moontlik. U het nie gesê een keer 'n maand nie, Here. U sê, gebruik het so dikwels as moontlik. Ons wil het so baie gebruik, Here, om net aan u te dink. Neem ons hierdie brood, Here, en wanneer ons dit vandag gebruik, dan glo en vertrou ons ook, Here, dat die vleesmens sal genees. Wie siek is, sal gesond word. Wie swak is, Here, sal kan opstaan en sê, uit niks uit, het God my weer versterk. Wie die gevoel het van ek kan nie meer nie, sal nuwe krag ontvang. Wie vandag op 'n punt is in die lewe wat sê, ek gee op, sal op niet kan aangaan, en sterker staan as ooit tevore. Dat elkeen, Here, vandag gevoed sal word met die woord van God, neem die broodjie, en eet dit nou in Jesus naam. Here, en wanneer ons kyk na hierdie druiwesap, Here, die bloed van Christus, is 'n verbond gesluit om te sê, die prys my is betaal, die koninkryk het gekom, ek is gevul met die Heilige Gees, ek neem autoriteit, ek lewe as 'n koning, wat u vir my gesê het, Here, in Openbaring 5 vers 10, in Openbaring 1 vers 6, wat u as konings en priesters gemaak het, Here, nie slawe nie, staan ons vandag op in oorvloed, in autoriteit, neem ek dit vandag, Here, en ek drink dit, en ek sê, Heilige Gees, Gees van God, en liefde vir Jesus Christus, woon in my. Dankie, Here, ons eer u daarvoor, God. Amen, amen en amen. Jy wat siek is, jy wat volgend voel, jy het die aanraking van die Here af nodig. Genees nou in Jesus naam. Word nou gesond in Jesus Christus. Maar jy wat ook geroep is om te bid vir siekes dat hulle kan genees, kom in jou bedieninge, wat God jou kan gebruik. Vir jou wat die Here een woord gegee het, net een profetiese woord van bemoediging, kom in lyn, dat God jou kan gebruik. Jy, wat vandag uitroep het tot die Here, God het jou reeds verhoor, staan op en loop. Dankie Here. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. En ek weet, die gety draai nou in Jesus naam. Dit het tyd vir wonderwerke geword. Dit het tyd geword, Here, dat ons uitstaan in die vuur van God. In die liefde, in die wete, U is met ons. Dankie Jesus, dankie Here. Amen, amen en amen. God, die Here
maak jou deure oop. En hy sal die verkeerde deure toemaak. Maar die deur waarvoor jy gehoop en gebid het, is oop. Glo dit, vertrou dit, en sien dit reeds, en gaan bid dit deur. Die Heere God is met jou. Halleluja, dankie Heere. Ons eer die Vader. In Jesus naam. In Jesus naam. Hemelse Vader, ons wil sommer net sê, we will bless you, Lord. Heere, want ons hart is so vol van die goedheid en die guns. Heere, en ons sal in die huis van die Heere bly, tot in lente vandaan. En Vader, seën elkeen wat hier sit, na sy eie behoefte, en hulle geslagte wat nog moet kom, doordat U kom, in Jesus' naam.